Daniel was te like ses. Die medeerder Darius het koning geword toe hy 62 jaar oud was. Darius het dit goed gedink om 120 amptenare oor sy koninkryk aan te stel. Oor hulle het hy 3 hoofde aangestel as toesighouders wat na die koning se belange moes omsien. Daniel was een van die 3. Daniel was besonder bekwam en het homself aan die amptenare en 'n ander hoofde onderskei. Die koning het Sias oorweeg om hom o sy hele ryk aan te steel. Die amptenare in Hof dae het toe begin fout soek om iets oor sy werk teen Daniël in te bring. Hulle kon neerens enige fout kry nie. Daniël was betroubaar en daar kon niks gekry word waarna hy nalatig was nie. Omdat hulle niks teen hom kon kry nie, En hierin weer om besluit dat hulle op grond van sy godsdienst iets teen hom sou kry. Agterof aan die amptenare en hoofde is toe na die koning toe. Hulle sê vir hom: Koning Darius, mag u nog lank lewe. Al die hoofde in u ryk, die hoofgouverneurs, die hoofamptenare, die, die raadgewers en die gouverneurs beviel by u aan dat die koning 'n dekreet uitvaardig in bekragtig dat enigiets wat gedurende die volgende 30 dae enige god of mens behalwe die koning ver eer aan 'n hok met leeu's gegooi sal word. U Majesteit moet die wet opstel en dit onderteken sodat dit kan staan as wet van Mede en Persia wat nie verander kan word nie. Koning Darius het die wet uitgevaardig en dit onderteken. Toe Daniel hoor dat die wet onderteken is, het hy huis toe gegaan. Hy het daar 'n venster gehad wat oop was in die rigting van Jeruselem. Hy het daar 3 maë 'n dag op sy knieë gegaan om tot sy God te bid en om hom te loof, soos hy gewoond was om te doen. Die amptenare het toe by mekaar gekom en op Daniel afgekom waar hy besig was om tot sy God te bid. Hulle as na die koning toe oor die wet wat hy gemaak het. Hulle vra vir hom: "Het u nie die wet onderteken dat enige persoon wat gedurende die volgende 30 dae tot enige god of mens bid, pawe tot u vir die leeu gesgooi sal word nie?" Die koning antwoord: "Ja, ek het. 'n Wet van Media en Persië kan nooit verander word nie." Hulle sê dit vir die koning: Daniel, een van die Jodese ballinge, steer hom nie aan u of aan die wet nie. Hy bid 3 maal elke dag. Toe die koning dit hoor, was hy baie kwaad vir hom seel. Hy het gedink oor hoe hy Daniel kon red. Hy het die res van die dag probeer om Daniel te bevry. Die mans is weer saam na die koning toe. Hulle sê vir hom: "O koning, Ie weer tog dat 'n wet wat die koning geteken het volgens die reël en van mede en Persafastam dit kan nie verander word nie. Die koning het beveel dat Daniël gevangene geniam en in die leeuhol gegooi moet word. Hy vir Daniël gesê: "Mag jou God wat jy altyd dien jou red." Hy het 'n klip gebring en dit voor die ingang van die hok gesit. Die koning het dit met sy seël rang en die seël van sy hoë vooraanstaande amptenaar verseël, sodat niemand daarmee kon peter en Daniel uithaal nie. Die koning as toe terug na sy paleis toe. Hy het daardie aand niks geëet nie. Daar is nie soos gewoonlik vir hom gesiek gemaak nie. Hy kon ook nie daardie nag slaap nie. Met dagbreek die volgende oggend het hy haastig na die leeu se hok toe gegaan. Nabere oek hy daar angstig na Daniel geroep en gevra: "Daniel, dienaar van die lewende God, kon jou God wat jy altyd aanbid jou van die leeu se red?" Daniel het die koning geantwoord: "Mag die koning lank lewe. My God het sy boodskapper gestuur. Hy het die leeu se bekke toegesluit sodat hulle niks aan my kon doen nie, want ek het niks verkeers teen hom gedoen nie, ook teen die koning het ek geen oortreding begaan nie." Die koning was baie bly hieroor. Hy het gesê dat Daniel uit die hok gehaam moes word. Daniel is daar uitgehaal en daar was geen skrapie aan hom nie, want hy het op sy God vertrou. Die koning het beveel dat daardie mans wat Daniel wou voorontres, saam met hulle kinders en vroue in die leeuhok gehooi moes word. Hulle het skarsgrond gevat in die hok of die leeu's het hulle verskeer. Koning Darius het toe aan al die volke Na sesentale oor julle aarde 'n brief geskryf. Hartlike groete vir julle almal. Ek vaardig op via uit dat in alle gebiede van my ryk deragting en respek moet wees vir die God van Daniel. Hy is die God wat lewe en vir altyd bestaan. Sy koninkryk ken geen einde nie en sy regering het geen grense nie. Hy bevry en hy red Hy raak tekens op en doen wonders bo in die hemel en onder op die aarde. Hy het Daniël gered uit die mag van die leeu. Hierna het Daniël voorspoedig in Darius se rykige geleef en ook in die van Kores, die Pers.